Vandag se boodskap is vir die van julle wat moeg is. Is vir die van julle wat moeg is vir omstandighede. Moeg is vir berge wat voor jou staan, wat nie wil skuif nie, wat nie wil gelyk word nie, vir ongelyke paaie, is vir die plekke waar jy die Here vertrou vir deurbraak en die deurbraak wil nie kom nie. Is vir mense wat voel, waar is God? Hoekom tree hy nie op nie? Hoekom daag hy nie op nie? Hoekom help hy my nie? Hoekom voorsien hy nie? As dit jy is vandag, as jy so voel vandag, dan is hier die boodskap vir jou. Gemeente, partykeer is ons op 'n plek waar ons voel, ons moet beklei en ons moet die gloves aantrek en ons moet die duivel nou 'n paar shots gee en ons moet hom nou uitsorteer. Ek weet nie of jy al so gevoel het nie. En weet jy wat, daar's plek daarvoor. Daar's 'n tyd daarvoor. Daar's 'n plek in ons lewens wanneer ons moet ons reg staan, ons man staan en die duivel net herinner wie hy is, dat hy vuil goed is en dat God goed is. En as hy kom en ons herinner aan ons verlede, dan herinner ons hom aan sy toekoms, want daar's net een plek waartoe hy gaan. En glo my, hy hou nie daarvan as hy herinner word daaraan nie. Want sy hele taak, sy hele doel, hoekom hy kom, is om te steel, te slag en te verwoes, is om seker te maak dat jy saam met hom soontoe gaan. Dis wat hy wil doen. Hy wil seker maak jy mis God se plan vir jou lewe. Hy wil seker maak dat jy jou rug so draai op wie God is, dat jy saam met hom vir ewig in die verderf sal wees. Dit is sy plan. Dis waarop hy uitgaan. Dis wat hy wil doen. En partykeer voel ons net, ek het nou so lus om hierdie duiwel net te skop. Ek wens hy kan nou voor my staan, dat ek hom net 'n klap kan gee en net kan skop en net kan beklei. En partykeer wil ons op hom skree dat die spoeg spat en ons wil hom uitsorteer. Maar ek wil nie vandag oor daai beklei praat nie. Jy weet, daar's 'n tyd wanneer ons nie meer hoef te beklei nie. Daar's 'n tyd wanneer God vir ons beklei en namens ons beklei. En ek wil gesels oor daardie beklei vandag. Ek het klaar gesê vir wie hierdie boodskap is, en as hierdie boodskap vir jou is, dan sal jy weet dat dit wat ek vandag vir jou gaan wys is waarde en waarheid in jou lewe wat jou gaan help om deur tye te gaan wanneer dit vir jou voel alles is teen jou en jy kan nie meer nie. God bring deurbraak. Ons het ons groter werke konferensie oor 3 weke. 3 weke, dan sit ons groter werke konferensie. En ons gaan die Here vertrou dat hy sy gees uitstort soos nog nooit vantevore oor hierdie gemeente, en ons gaan hom regtig vertrou vir groter werke in hierdie plek en in jou lewe, en om jou te aktiveer om in die groter werke van God en van Jesus te beweeg en te loop. Maar weet jy, ons hoef nie te wag tot dan voordat ons deurbraak hoef te kry nie. Ons kan nou al ons deurbraak kry. Ek het geen twyfel binne in my dat gebed krag dra en dat gebed werk nie. Ek hoop nie jy het twyfel nie. Jy sien, partykeer is ons vinnig in die kerk om te sê, nee, ek twyfel daarin, of nee, ek is nie seker nie. Maar ons sê dit, want dit is die regte ding om te sê, daar's krag in gebed. Ek moet daarop amen sê, want ek sit mos nou in die kerk. Maar as ek eerlik is met myself, bid ek oor dinge en daar gebeur niks nie. En dan wonder ek of daar regtig krag is in gebed. Ek wil vandag vir julle sê, ek het in hierdie week gesien hoe gebed werk. Maandagaand is ons hier by die gebed, die gebedsaand, en die Here gee vir my 'n amazing woord wat ek nie nou met julle gaan deel nie. Ek gaan nou met julle 'n ander woord deel vir hierdie gemeente. En terwyl ek hier bid, gaan ek uit en ek gaan sluit die lapa oop vir die woordskool wat moet begin, en ek kom terug en een van die vrouens wat hier is, wat elke maandag bid, wat een van die intercessors is van hierdie gemeente, stap uit, maar kan sien sy is nie lekker nie, en ek vra vir haar, wat's fout, hoe gaan dit met julle? Sy sê, nee, dit gaan nie goed by hulle besigheid nie, hulle gaan moet mense retrench. Hulle het hulle eie besigheid. Hulle moet mense retrench. Ek sê, nee, ons vat dit nie. Hierdie mense is so getrou in hulle finansiële bydrae, hulle so getrou in hulle tiendes, hulle so getrou om die koninkryk te sien bevorderd, en ek sê vir hulle, daar is nie 'n manier wat ek toelaat dat as julle getrou is aan God se beginsels, dat ons toelaat dat die duiwel by julle kom steel nie. En ek maak 'n afspraak met hulle, ek gaan Dinsdag, sê ek vir hulle, ek kry julle 9:00 by julle kantoor, en dan gaan ons die Here se aangesig roep, ons gaan hom soek.
En ons gaan die Here vertrou vir deurbraak, dat julle nie mense hoef te retrench nie. 9:00 is ons daar en ons het vir 1 uur gebid, 10:00 toe ek klaar, toe moes ek hier wees want ek het 'n ander afspraak met iemand. En ek sê vir hom terwyl ek uitloop, toe ons klaar gebid het, sê ek vir hom, ek sê jy gaan nou sien hier die oproepe gaan nou inkom en hy lag so vir my. Ja, nee, jy weet. En toe ek in die kar klim, toe bel iemand, ek sê vir hom daar's jou eerste een. En toe hy bel, dis 'n company wat sy werk soek. Ek en hy het 12:30 'n ander afspraak gehad waar ek en hy moes wees. Ons het 'n afspraak gehad waar ons op die eerste tee moes gestaan het en afslaan. En ek staan daar 12:30 staan ons en ons wag vir hom. Hy's nie daar nie, hy kom nie. En naderhand wil ek hom bel. Dis so 12:45, daar stop hy. Hy kom al uit, klim uit sy bakkie uit, maar hy so uit asem uit. Hy sê vir my, hy's so jammer, hy's laat, maar sy foon hou nie op lyn nie. Die werk kom net in die hele tyd. Hy kan nie byhou nie. Amazing. Ons speel 9 gate en terwyl ons klaar is met die 9 gaan ons en ons gaan koop 'n koeldrankie en ons staan op die 10de, die bof, die tee en ons is besig om wil afslaan en hy kry 'n boodskap op sy foon. 2 jaar terug het 'n besigheid om R600,000 geskuld. En hy het hierdie werk, hierdie geld het hy afgeskryf van sy boeke af, want hierdie besigheid het in debt review ingegaan en daar was klomp stories en hy skryf hierdie R600,000 af. Ons staan op die 10de op die bof. Hy kry 'n SMS, die volle bedrag, die volle R600,000 binne in sy rekening inbetaal. Dis die God wat ons dien. Kerk, hoekom? As gevolg van die feit in die eerste plek, God sê as ons getrou is met ons tiendes, kyk of ek nie die sluise van die hemele oor jou sal maak nie. Maar wat my die meeste mees opgewonde maak van daardie skrif is in die Engels. Ek hou van wat die Engels sê. Hy sê and I will rebuke the devourer for your sakes. God sê praat daar en gaan lees bietjie daar. Dit sê van die God van die leerskare, the Lord of hosts. Dis nie die God wat voorsien nie. Dis nie Jehovah Jireh wat hier praat nie. Dis die God van die leerskare. Met ander woorde, dis die God wat die generaal is van die hemelse weermag. Hy maak hierdie verklaring dat as die devourer kom, sal ek hom rebuke. Ek sal hom bestraf namens jou. Jy hoef dit nie eers te doen nie. En al wat ons gedoen het daardie Dinsdag is hierdie. Vader, hulle betaal hulle tiende. Hulle is so getrou met hulle finansies. Ons vat nie hierdie nie. En ons kom nou, Here, onthou julle my preek in Januarie toe ek gepreek het oor the courts of heaven, né, waar die Satan kom, die accuser en voor die regter staan en die heeltyd accusements bring, die hele tyd om seker te maak dat jy val, om seker te maak dat jy nie daar uitkom by waar God jou wil hê nie. Kom en hy bring die heeltyd goeders teen jou wat hy teen jou hou. En ons kom net voor die Here en ons sê net Here, die duiwel het nie die reg om hierdie goeders teen hierdie besigheid te bring nie, want hierdie is wat die woord sê en hierdie is wat hulle doen. Dis al wat ons gebid het vir 'n uur lank. En ons het vir die Here dankie gesê en dankie gesê en dankie gesê en die Here het daai besigheid net so omgedraai dat hulle nie meer mense hoef te retrench nie. Partykeer hoef ons nie te beklei nie. Partykeer kan ons net gaan en God herinner aan wat hy gesê het. Partykeer kan ons God net herinner aan sy woord en aan sy beginsels. Partykeer hoef ons nie te beklei nie. As ons dink dat ons nie in 'n oorlog is nie, dan is ons baie naïef. Jy sien, want die woord van God leer vir ons baie duidelik dat daar iemand is wat jou wil uithaal. Behalwe vir Johannes 10 vers 10, as ons gaan lees in Efesiërs 6 vers 12 vers 13, van vers 11 af waar hy praat van die hele armor wat ons moet aantrek, sien ons dat Paulus kom en hy sê dat ons stryd is teen owerhede, ons stryd is teen magte, teen bose geeste in die lig, teen wêreldheersers. Dit praat van 'n stryd wat daar is teen die onsigbare. Dis iets wat jy nie sien nie. Ons dink ek verloor my werk, dis my baas se skuld. Dis nie jou baas nie. Dis iets in die onsigbare wat gemaak het dat jy is waar jy is. Ons dink dat ek word siek, dis die Here se skuld. Dis nie die Here se skuld nie. Die Here maak nie siek nie. En nou is ons op 'n plek waar ons moet besef, luister, daar's iets in die onsigbare wat iets teen my bring. En omdat dit 'n onsigbare ding is,
is daar net een manier om hierdie ding uit te sorteer. Is nie om op een mens te skree nie, is nie om een mens aan te vat nie, is nie om te beklei teen Julius Malema, wat ons land in hierdie richting wil invat en al hierdie goeders kwijt maak nie. Dit is nie een mens nie, ons strijd is nie teen vlees en bloed nie, dis teen overhede, teen machte, teen wereldheersers, teen bose geeste in die licht. Ons moet op een plek wees waar ons ons strijd veg op ons knieën. Dis waar ons beklei. Ons denk as ons op ons knieën is, is ons op ons zwakste. Ek wil vir jou sê, jy het nog nie gesien hoe sterk jy kan wees as jy nog nie op jou knieën was. Jy het nodig om op jou knieën te wees, want dit is waar jy wen. Dis nie waar jy verloor nie. As die duivel gemaakt het dat jy val, dan bly jy sommer daar en jy verander net posisie, jy gaan net op jou knieën en dit is waar jy om oorwin. Voordat jy opstaan, oorwin om op jou knieën. In 2 Kronieke 20 kom ons by een gedeelte uit waar ons sien wat se kracht daar is aan aanbidding. En familie, julle sou nou al agtergekom het dat vir die laaste maand hamer ons baie sterk op aanbidding in hierdie gemeente. En baie sterk het ek die verklaring gemaak dat God besig is om profetiese aanbidding te herstel binnen hierdie wereld, nie net hier nie. Profetiese aanbidding beteken dat die oomblik wanneer ons musiekspan hier is en hulle sing sekere woorde, dat hulle daar die woorde sing oor jou en sing oor jou omstandighede en sing oor jou gedagtes en sing oor jou gesing en oor jou familie en oor jou besigheid en oor jou finansies en oor jou gezondheid. Ons is besig om lewe oor jou te sing. Dit is wat profetiese aanbidding doen. En in 2 Korintiërs 20, ek het eintlik al hieroor gepreek, ek kan nie onthou wanneer nie, en ek kan nie onthou wat my boodskap was nie, maar ek onthou net, toe die Here my hierna toe bring, en ek lees die verhaal weer, dus ek sê, maar ek het al hieroor gepreek, ek kan dit nie onthou wanneer nie. Ok, maar, in 2 Kronieke 20, sien ons dat daar 3 nasies, wat teen Jehoshaphat opkom, om hom te wil verslaan, en hy is vreesbevange. Wie van julle weet, partykeer, kom omstandighede, situasies, en berge, en sulke dinge, so hard, en so groot teen ons, dat het maak dat daar vrees in jou opstaan, Jy word vreesbevange. En ek wil vir jou sê, vrees, is nie noodwendig so sleg, behalwe, as jy toelaat dat die vrees, jou gedagtes bepaal, jou gedrag bepaal, optrede bepaal, en wat jy gaan doen nie. Maar as jy hier so gaan kuis en hier gaan lees, en sien jy dat Jehoshaphat op een plek is, waar die oomblik toe hy vreesbevange is, toe hardloop hy na die Here toe. En ek wil vandag vir jou sê, moenie jouself so beskuldig as gevolg van vrees in jou leven, dat jy dink, jy het nou vrees, jy kan nie na die Here toe hardloop nie. Dis juist waartoe jy moet gaan. As al vrees is in jou leven, rondom enig iets, gaan naar die Here toe. Gaan vind jou deurbraak daar. Want hy is die een wat ons kracht gee, hy is die een wat ons help om vrees te verslaan. En ons sien dat die koning op een plek is, koning Jehoshaphat, dat hy op een plek is waar hy gaan en hy gaan soek die aangezicht van die Here en hy bid. Hoor wat bid hy? Hy bid in 2 Kronieke 20 vers 11, bid hy die volgende. Hy sê, ja kyk, hulle vergeld ons dit deur te kom om ons uit 'n besitting te verdrywe, wat u aan ons as eiendom gegee het. Met ander woorde, koning Jehoshaphat is op 'n plek waar hy bid en hy gaan na die Here toe en hy sê vir die Here, Here, hierdie 3 nasies wat teen ons opkom, wil ons verslaan en hulle wil u eiendom, u grond, wat u vir ons gegee het, wil hulle vat. Ek is vas oortuig daarvan, dat as gevolg van die feit, dat hy op 'n plek was, waar hy geweet het, waar sy rykdom vandaan kom. Hy geweet het wie sy bron is, wie die gewer is van elke goeie gawe, en geweet het dat hier die land, as 'n koning, behoort die land aan hom. Maar jylle sal sien dat hy bid nie dat hier die land aan hom behoort nie. Hy sê, Here, hier is u land. En as gevolg van die feit dat sy kop, sy gedagtes reg is, weet ek dat God hierdie gebed verhoor en dat daar deurbraak kom
daarvan, want hij kom herinner die Here aan wat die Here al kom doen het, en hij kom herinner die Here aan wat die Here veronderstel is om te doen, omdat hierdie aan wie behoort? Aan die Here behoort. Voordat ik aanga. Nee, kom ek gaan aan. Ga nou vir julle iets anders wys. En ons sien toe dat daar is persoon met die naam van Jehaziel, en Jehaziel, die geest van die Here kom oor hom, en hy gee vir hulle een woord, en Jehaziel sê vir hulle, moenie bevrees nie, gaan en julle hoef net stil te staan, gaan staan stil, en gaan veg, gaan na die lyne toe, en dan gaan sien julle wat die Here vir julle gaan doen. En hy sê dat die Here namens julle gaan beklei, en koning Josafat is op een plek waar hy gaan, en hy gaan sê vir Israel, luister Israel, hierdie is wat ons gaan doen, Juda, ons gaan op een plek wees waar ons hierdie volgende toepas. Vers 20. Hierdie is wat hy toepas. Daarop maak hulle die môre vroeg klaar en trek na die woestyn van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê, luister na my, Juda, en inwoners van Jerusalem, glo in die Here julle God, dan sal julle bevestig word. Glo in sy profete, dan sal julle voorspoedig wees. En hy het met die volk beraadslag en tot eer van die Here sangers opgestel, hoor julle, waartoe gaan ek? Sangers opgestel, wat in die heilige sieraad moes lof sing en by die uittrek op die voorpunt van die gewapendes moes sê, loof die Here wat sy goedertierendheid is tot in ewigheid. Ok, nou, ek weet nie wie van julle hou van oorlog movies nie. Hou jylle van oorlog movies? Jy mag my in die kerk sê, dis ok, dis fine, ek hou van oorlog movies. Ok, dank. Ok, as die pastoor van hou, kan jy ook daarvan hou, dis fine. Right. My gunsteling oorlog movie nog ooit, is die movie Breiwaard. Ek het met een skok achtergekom, nou ja, toe ek by HTS is, en ek praat van Breiwaard, dat vandagse generatie, daar is een leemte in hulle opvoeding, want hulle ken nie Breiwaard nie. En ek is net op een plek waar ek vir julle wil sê, dat julle Breiwaard moet kyk, as jy het nog nie gekyk het nie. Maar terwyl ek Breiwaard kyk, is daar sekere goeders wat gebeur in Breiwaard, en ek dink by myself, ek weet nie of julle dit al gekyk het nie, maar op een stadium is Skotland daar, en dan is Engeland nou teen hulle, en dan kom Engeland so oor hierdie heuwel, en dan is hulle net menigte mense, en eweskielik is van die Skotte bang. Dat is ook een tyd, hulle het rokkies aan, hulle noem het een kield, en hulle het iets gedoen met die rokkies, maar ons gaan nou nie daai sê nie. Dit voel partij keer of ek dit wil doen vir die duivel, maar, kyk, ons is in die kerk, so kom ons praat nou nie daar oor nie. As jy die movie gekyk, dan weet jy nou precies waarvan ek praat, die ander het nie een clue nie, maar dis alright, gaan kyk die fliek, dan sê julle sien. In elk geval, ek wonder toe nou by myself, as William Wallace, wat nou daar voorstaan, en hy ry op sy perd, en hy gee sy amazing speech, en hy skree freedom, en hy gooi sy swaard, en as dit ewe skielik die musikante voor hulle uitgestap het, en gesê het, met hulle drommiekies, en hulle trompeekies, en hulle harpe, en al hulle gitaars, en gesê het, ok, great, die gaan ons. Wonder ek, in die eerste plek, hoe sou Engeland opgetree het, en in die tweede plek, wonder ek by myself, ek wonder of die musikante sou bang wees. As hulle kyk na al die strijdwaans, as hulle kyk na al die perde, as hulle kyk na hoeveel mense daar is, en hulle sien dat al wat hulle binnen in hulle hande het, tromstokkies is, en in die tyd het Bruce Lee nog nie bestaan nie, so ek weet nie of hulle weet wat om met Chaka Steaks te doen nie, en eweskielik moet hulle gaan en moet hulle gaan oorlog voer. Dink by jouself, hierdie is die prentjie, daar is drie nasies wat opstaan teen hierdie volk, en die koning sê, ok, musikante, jylle kom voor en toe, dat sy loop jylle voor, en al wat jylle moet ding is, loof die Here, loof die Here, loof die Here net, tot ons by jylle kom, dit is al wat jylle moet doen. Denk by jouself, hoe moet hierdie ouwens voel? Jy is hierdie koning, ek denk hy het sy kouse gesnuif, of dakspijkers eerder, I don't know, maar, ek weet nie of ek voor wil loop in die linies, na drie nasies toe, en net wil sing, loof die Here nie. Maar nergens in die woord sien een mens hoe hulle opgetreed nie, ek denk as hulle een movie daarvan sal maak, dan moet ek net die gedeelte skryf, dat ek net vir hulle wys hoe ek denk hulle sal optree. En in vers 22 staan daar, en op die oomblik toe hulle die gejubel en die lofsang aanhef, hoor jy, die oomblik toe hulle die gejubel en die lofsang aanhef, het die Here
'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Ammon, Moab en die mense van die gebergte van Seir, wat teen Juda gekom het, sodat hulle verslaan is. Kerk, hierdie is amazing. Hierdie is amazing. Dis drie nasies wat optrek. En hierdie is wat die volk doen van die Here. Die volk van die Here sê, kom ons loof net die Here. Kom ons maak net sy naam groot. En terwyl hulle toe hulle begin sing, sê die woord, het die Here 'n hinderlaag opgetrek teen die vyande. Nou dis my baie interessant, hierso sal jy sien dat die Here sê hy het 'n hinderlaag opgetrek, maar as jy gaan verder lees, dan sien jy presies wat gebeur het. Hy het 'n hinderlaag opgetrek, met ander woorde, hy het iets in die gees laat gebeur. In die fisiese het daar nog niks gewys nie, nog niks gemanifesteer nie, maar hy het iets in die geestelike laat gebeur. Het 'n hinderlaag opgetrek in die geestelike. En kyk wat gebeur. Die kinders, vers 23, die kinders van Ammon en Moab het naamlik opgetree teen die inwoners van die gebergte Seir om uit te roei en te verdelg. So hierdie is wat die woord sê. Die woord sê die Here het 'n hinderlaag opgetrek en dan as jy verder lees dan sien jy dat die ouens van Moab en Ammon op 'n plek was waar hulle hulle self vererg het vir die ouens wat in die gebergte van Seir gebly het en besluit het okay, ons gaan julle nou doodmaak. Julle gaan nou nie meer saam ons beklei nie. En as jy gaan aanlees dan sal jy sien dat hulle op 'n plek is waar hulle toe hulle klaar is om hulle dood te maak, dat hulle op mekaar draai en mekaar begin doodmaak. Dat daar nie eers een man oorbly nie. It's mind-blowing vir my. Probeer dink, wat moes in die geestelike gebeur het, sodat hierdie in die fisiese afspeel? Ek weet nie. Maar wat ek weet is, dat God en sy engele nogal baie kan bemag. Onthou julle die verhaal in 2 Konings 6, en ek het hier ook al gepreek, in 2 Konings 6, waar 'n hele volk na Elisa toe gaan, om vir Elisa te gaan doodmaak. Want hierdie volk, hierdie nasie, trek die hele tyd in Israel op, en wil hulle die hele tyd vang, en dan kom Elisa, dan sê hy vir die koning, hoor die volk kom, en hierdie is hulle strategie. Dan verklik hy dit wat hulle wil doen. Hoe weet hy dit? Want die Here sê dit vir hom. En nou sê die koning, maar hoe weet Elisa dit? En een van sy diensknegte sê vir hom, nee, hy is 'n siener, hy kan sien wat ons nou sê, kan hy sien. En hy sê, okay, kom ons trek na hom toe, kom ons gaan maak hom dood. Die hele weermag trek op om een man dood te maak, 'n profeet. En ons sien dat Elisa in sy huisie is, en hy is besig om koffie te maak. Sien, koffie is ook in die Bybel. Nie rarig nie, daar staan nie, hy het koffie gemaak nie. Maar die woord Hebreus is mos in die Bybel, is in die Bybel, so koffie is in die Bybel. En terwyl hy daar staan sy dienskneg daar en hy sien hoe kom hierdie volk oor en hy raak vreesbevange. Want kom ons wees eerlik. Partykeer as omstandighede teen ons kom, partykeer as goed teen ons kom en ons sien dit letterlik met ons oë, dan kan dit oorweldigend raak. En hierdie dienskneg sê vir Elisa, kyk hoeveel kom teen ons op. En Elisa sê vir hom, moenie worry nie, die wat vir ons is, is baie meer as wat teen ons kom. En Elisa sê, Here maak sy oë oop. En die oomblik toe hy sy oë oop maak, toe sien hierdie dienskneg al die engele wat hulle rondom hulle staan. En toe doen Elisa 'n interessante ding. Hy sê, hy bid, hy sê, Here, slaan hulle met blindheid. En ewe skielik is die hele oorlog, die hele weermag, blind. Weer eens, iets het in die geestelike gebeur. Ek weet nie wat het daai engele gedoen nie. In die geestelike nie. Maar in die fisies het dit so gemanifesteer dat hierdie mense is blind. Op 'n ander plek, byvoorbeeld, sien ons in 2 Konings 19, sien ons dat een engel, nie legioene nie, nie duisende nie, een engel, gaan lees dit, 2 Konings 19 vers 35, dat een engel 185.000 mense doodmaak in een aand. 'n Engel. Hoe moes dit lyk? I don't know. Maar wat ek vir julle wil sê is die volgende. Daar gebeur goeders in die gees wat ons nie altyd raak sien nie. En as ons stryd nie teen vlees en bloed is nie, maar ons stryd is in die gees, hoe moet ons hierdie hanteer?
Jy sien, partykeer is ons die mense wat teen ons kom, die mense wat teen ons oorlog voer, en onthou, ek sê nou mense, maar dit is nie mense nie, dit is nie vlees en bloed nie. Dit wat teen ons kom, dit wat teen ons oorlog maak, is partykeer banger vir ons as wat ons vir hulle is. Hoekom? As gevolg van wie agter ons staan. In Joshua lees ons 'n verhaal waar die volk van Israel, meer as 3 miljoen Jode, trek deur die Jordaanrivier. Hulle is binne in die beloofde land, maar nou is daar nasies in die beloofde land wat nie die reg het om daar te wees nie, en nou gaan hulle hierdie nasies verslaan. Joshua gaan daaroor hoe hulle dit verslaan en hoe Joshua kom en die grondgebiede uitverdeel aan die verskillende stamme en aan die verskillende generaals wat beklei het. En ons lees, baie interessant, in Joshua 2 vers 9 sien ons dat daar's verspieders uitgestuur, twee van hulle, en hulle is binne in Jericho. Hoor wat sê die mense wat binne in Jericho is. Hulle sê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het en dat die skrik vir julle op ons geval het en dat al die inwoners van die land, nie van die dorp nie, van die land vir julle bewe. Hoor wat sê vers 11. Vers 11 sê, en vers 10 praat van hoe hulle gehoor het, hoe die Here die Rooi See oopgemaak het en hoe die hele nasie daardeur loop. En vers 11 sê, en toe ons dit hoor, het ons hart gesmeld, sodat daarby niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie. Want die Here julle God, hy is God, in die hemel daarbo en op die aarde hieronder, sê 'n ongelowige. Sê iemand wat nie eers deel is van hulle nie. Hoe sê sy hierdie goeters? As gevolg van wat God gedoen het vir hierdie nasie. Jy sien toe Israel instap binne in die beloofde land in. Hoef hulle eintlik nie eers op 'n plek gewees het waar hulle hoef te beklei het nie. Want as gevolg van wie God is en as gevolg van dit wat hy al gedoen het in hulle lewens, het daai ouens al klaar opgegee. Hulle het al klaar opgegee. Familie, ek wil vandag vir jou sê, as jy weet wie jy is in Christus, as jy weet waarvoor God jou geroep het, wat hy gedoen het binne in jou lewe, as jy weet wat die kruis van Christus wakker maak binne in jou lewe, gaan jy ook op 'n plek wees waar wanneer jy opstaan, dit wat teen jou kom bang gaan wees as gevolg van die feit dat dit wat agter jou staan baie groter is as dit wat teen jou kom. Maar ons moet op 'n plek wees waar ons vestings afbreek in ons gedagtes. Baie dankie dat jy ingeskakel het en saam met ons hierdie uitsending gekyk het vandag. Ons wil vir al ons vennote dankie sê. Dankie dat julle in ons belê. Julle maak dit vir ons moontlik om hierdie uitsending te kan uitstuur op Kruiskyk. As jy graag 'n vennoot wil wees van ons gemeente, gaan asseblief na ons webtuiste toe wat nou op die skerm sal wees. En as jy daarso kyk, dan kan jy gaan kyk na ons bankrekening en dan kan jy ons ook help om aan te hou met hierdie goeie werk vir die Here. Ons waardeer julle. Ons bid vir julle en mag julle 'n amazing week hê. Blessings vir julle.